weet jy wonder soms hoekom dinge moet gebeur. En ek weet jy het baie vrae en jou hart is baie seer. Ek weet my plek is leeg langs jou. Ek sal altyd by jou wees as jy na my verlang. Ek is by jou in die gees. Dan sal ons die diens begin met gebed asseblief. Kom in die naam van God die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Weens ons die dankie Here dat U ons die kans gegee het om hierdie oggend hier by 'n man, vader, moeder, kinders, kleinkinders, vriende en kennisse hier by mekaar te kan bring, Here, om die afsterwe van André. So vra ons, Here, vind ook die familie, waar die leefde nou in hulle lewe sal wees, Here, en die herinnering agter sal bly. Vra ons, Here, maak hulle harte sag. En dis ook die tyd nou, Here, ook om hulle lewe in plek te kry. So vra sê ons ook, dankie Here vir ieder en elk die genade en liefde wat U oor ons uitstort. Waar sal ons dit eerder vind as in die huis van die Here woon? So vra ons Here, seën ieder en elk in hierdie dag. So vra ons ook, gans van die familie, deur die verdere Here, dat hulle sal rustig vind in hulle lewe, Here. Maar die herinnering sal altyd daar wees. Die omdat ons verdien om waardig is in die volk van U. Ek weet jy wonder soms hoekom dinge moet gebeur. En ek weet jy het baie vrae en jou hart is baie seer. Ek weet my plek is leeg langs jou. Ek sal altyd by jou wees as jy na my verlang. Ek is by jou in die gees. My tyd op aarde is verby. My lewe was afgemeet. En ek weet jy moet agterbly, maar ek sal jou nooit vergeet. Ek is nou in die hemel en ek wil nergens anders wees nie, want hier is ek gelukkig. Hier kry ek nooit meer seer nie. Ek is nou in die hemel en my hart is daar by jou. Nou is ek die engel wat sy vlekke om jou hou. Ek sien jou trane elke dag. Ek wens ek kon dit afdroog. Ek wil nie hê jy moet huil nie. Kyk, ek is daar in die reënboog. Hier sal ek altyd wag vir jou.
jy volg die regte pad tot hier by die kruis. My tyd op aarde is verby, my lewe was afgemeet, en ek weet jy moet agterbly, maar ek sal jou nooit vergeet. Ek is nou in die hemel en ek wil nêrens anders wees nie, want hier is ek gelukkig, hier kry ek nooit meer seer nie. Ek is nou in die hemel en my hart is daar by jou. Nou is ek die engel wat sy vlerke om jou hou. Nou is ek die engel wat sy vlerke om jou hou. 'n teksvers in Psalm 23. Die Here is my herder, 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, waar waters waar rus is, lei hy my neer. Hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid, om sy naam wil. Al gaan ek ook in 'n dal van donker skadu, ek sal geen heil vrees nie, want U is met my, U stok en U staf, U vertroos my. U berei die tafels voor my, aangesig teenoor my teenstanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goed en tierenheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my troubles feel so small, and you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel
and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah. Just jealous of the angels around the throne tonight. En so kom ons in die dag met broers en susters om afskeid te neem van André. Die waar hy ook sy vrou, kinders, kleinkinders, vriende en familie agterlaat. My broer, dan sê en die Here is my heilig. Ek sal my ontbreek nie. In die oggend wil ek die boodskap bring aan iedere een wat hier is, my broer en suster. Ons weet nie of André dalk die laaste reggemaak het met die Here nie. Maar ek vra iedere wat hier agter bly, my broer en suster, dat julle die geleentheid kan gun om reg te maak met die Skepper. En ook om volg in die dae wat julle wil die dag hier kom lê, dat julle weer seker maak julle plek is bestem in hier namens. Want dan sal so kyk in die wêreld, my broer en suster, en ons kyk vandag hier in die gemeente, sien ons mense raak net minder. En die kerke loop deesdae net leeg. Is dit 'n lek van ons wat nie belangstel nie aan God nie, maar die dag van ons onnodigheid is ons gou om gou kerk te gaan, gebedjie op te skiet, en dan is ons weer reg vir 'n paar maande. Dit vat tyd, my broer en suster, om tyd te offer vir God in die wêreld. Ons hang die wêreld altyd so aan, meer as wat ons God aanhang. As ons net daai twee kan omdraai, my broer en suster, gaan dinge vir ons baie beter word in die lewe. Ons bid tot God vir alles wat ons wil hê in die lewe, maar ons doen niks tot God se in God se werk met ons. Wat is die beste ding om te doen om God aan te hang? En om te bid elke uur wat ons kan. Oggendure, sona, daai uur wat jy moet opoffer om na die kerk toe te kom, om die woord van God te luister. Ek seker iedere een van ons, my broer en suster, het 'n Bybel in ons huise. As ons daar by julle huis dalk kan kom, of julle kom by my huis en die Bybel lê daar voor my bedkassie, en dan ek is daar my Bybel. Maar die verskil van daai Bybel is, my broer en suster, waar is my en die se fingerprints in daai Bybel? Is dit net voor op die bladsy, waar ons van jou vat optel en neersit op 'n ander plekkie, of is ons fingerprints binne in die Bybel, waar ons gaan naslaan het wat God vir ons agtergelaat het. Dis vir iedere en elk van u om daai saak tussen u en God reg te maak. Dit is nie tussen my en u nie, want ek is niks in die wêreld nie. Ek kan jou niks gun nie, maar God beloof ons die hiernamaals en mits ons sy werke kan doen. Mits ons ook hom
sy hande oplig en hom te kan prys soos ons moet. Hier sê hulle in die teksvers dat die Here is my herder. As die Here ons herder is, my broer en suster, dan moet ons iets doen in sy naam dat ons kan opgeheef word. Daar is baie kere woorde van die mense sê, eers maar die kerk, jy weet, mense in die kerk het van skinder. Ek wonder ek my broer en suster, hoeveel van ons skinder? Almal van ons skinder. Daar is min mense op aarde wat nie skinder nie. Maar die ding is, my broer en suster, as jy in 'n gesprek kom met die kerk en daar is 'n geskinder, wie van ons draai om en wees nie 'n gedeelte van hy? Want as jy gaan bly staan en saam met daai skinder storie gaan, is jy net so skuldig soos die mense wat die praatjie begin het. Want dit is ons plek om van ander mense te gaan praat. As ons verstaan, jy staan saam met mense en praat met broer en suster, daar waar hulle iemand bespreek het, nou draai jy nie om en loop weg nie, jy raak deel van die gesprek. Wat dan? Ons moet pas op, want daar waar ons staan en praat van ander mense, die mense wat nou van die mense gepraat het, staan jy saam en hulle praat weer van jou by iemand anders. Dis dit nie waar nie. Maar ek en jy moet dit verhoed, dat ons nie deel raak van die gesprek. Ek en jy moet verhoed dat ons in die huis van God kom, om dit vir ons gemakliker te maak, en God aanhang, en hom volg. Maar waar as die dag wanneer ek en jy kom, my broer en suster, hier voor lê, dan moet ons seker wees, dat ons reggemaak het met ons Skepper. Ons moet seker wees dat ons tyd opgeoffer het, om hom te volg. Want ek seker, iedereen jou wat hier is, ek weet, hier is ook ander gelowe, ons almal stem beteken nie saam met mekaar nie, maar weet jy wat, ons het een God, wat almal saam dien. So, as ons dit kan besef, my broer en suster, gaan ons ook nie eers lewe praat van ander gemeentes, en ander gelowe nie. Want wie sê, ons geloof is die reg, een wat die mees reg is. So, sulke dinge moet ons pas op in die wêreld. As ons net kan goed praat van al die ander mense wat ook gelowig is, sal ons daarop sekerlik verleng word. Maar daar is nie tyd in die wêreld vandag, my broer en suster, om kerk af te praat, ander mense sleg te sê, en dinge deur die wêreld. Want as jy as 'n kind, 'n mens, Gods kind is, sal jy jou betrek van dinge wat nie van hom af is nie. En wat ek ook vir Gerda en familie sê, dit is 'n skok van ander om uit julle lewe uit te verruk te word. Maar dit is God se wil. Want jy gaan gebore word en jy gaan doodgaan. Dis twee dinge wat ons sê, vir al die twee dinge wat ons gaan vryspring met broer en suster, dood van ons doodgaan. En ongelukkig van ons almal op aarde en lewe tot die einde, tot wanneer ons wil doodgaan. Elkeen moet maar daai paadjie loop. En jy gaan gebore word as kind, en jy gaan dood as groot mens. Maar die hele wat agterbly, moet ek vir julle sê, jy moet vasstaan met God se werk. By die huis, soos Gerard vir my gesê het, godsdienst begin by die huis. Nie net in die kerk nie, dit begin by jou huis en dan moet jy daai ekstra tyd spandeer om op te staan en jou God en dank in die huis te kom doen.
Want die goede wat jy by die huis doen, kan jy nie in die kerk kry nie, my broer en suster. Maar waar kry jy jou afgemaal? Waar word jy geseën? Waar kry jy jou weeklikse petrol vir die week? As ons hier in die Sondag of party gelowe het in die week op dienste, waar kry ons petrol om dan in die week deur te kom tot die volgende Sondag? Soos vir iedereen en elk van ons vandag en so om dit reg te maak. En dan moet ek sê sterkte vorentoe. Mag wat julle vashou en die seer wat hy in julle lewe geplaas het, dit oorsit in liefde tussen die wat nog voor is in die familie, waar julle met mekaar bystaan en liefde, al die mooi dinge van ander kan julle oor praat, wat julle ook sal kan kry. Want as ons dit terughou, gaan dit nie vorentoe nie. En ongelukkig moet ons mense vorentoe beweeg. Want vir jou kinders, vir jou kleinkinders, moet ons aangaan in die lewe. Lewe eindig nie hier nie, maar ander in die rest sal geplaas word. Ek wil die begrafenisbrief lees. Van Sion. My dad, die tyd het so vinnig verby gegaan en min geraak. Al is die dad nie meer hier by ons nie, sal ek dad nooit vergeet nie. Daar was een van die vreeslike mense wat ek al geken het. Die eerlikste mense so. Wat ek al geken het, en wat alles op die regte manier gedoen het. Dit het my so baie geleer, van vinnige karre tot om 'n man te wees. Dit het my ook geleer, lewe is moeilik, maar dit is wat dit van maak. Ek wil my dad net dankie sê vir alles wat dit vir my gedoen het. My hart is seer en my woorde is min. Vir nou is dit al totsiens tot ek dit weer sien. Love you very much, very dead, forever. Van Dr. Cindy, my dad, my hero. Dankie vir die amazingste 24 jaar van my lewe. Dankie dat dit elke oomblik van elke dag saam met my was en my die verskil tussen reg en verkeerd geleer het. Al het baie groot gat in my lewe gelos, kan nie vra wie 'n beter pa nie. Dankie vir pa en opa, wat pa was vir my en die kinders. Pa totsiens, klink net so sê, so ek gaan sê, tot ons weer ontmoet, my papi, vir altyd, en vir ewig, ontzettend liefde, dad, baie. Love you, Cindy. Van ander dochter, Dada, waar kan ek eers begin? Dis seer. Ek mis pa elke dag. Pa was regtig die beste dad wat ek ooit voor kan vra. Ek kon steeds nie glo dat pa weg is nie. Pa moes my nog eerder by die kerk afgeloop het.
my wil glo dat pa net nou weer by die deur tot instap. Die pa se warmte glimlag, ek hoop, Leila weet hoeveel ek pa liefhet, ek het dit daar nie altyd gesê nie. Maar ek het dit gevoel, elke dag dankie vir alles wat pa Leila vind. Leila weet hoeveel ek pa, ek het dit daar altyd nie gesê nie, maar ek het dit gevoel. Elke dag dankie vir alles wat Leila vir ons gedoen het. Ek weet Leila is nou by die liewe Here, vry van pyn en smaak, swaar kry. En ek probeer rus vind in hierdie wete, maar my hart sal altyd 'n leeg plek hê. Maar Here hoor, rus sag Here, tot ons mekaar weer sien. My sterre in die verte, my jaal in my is in my liefde Here, met ewig baie saam. Brief van Christus. Aan my dierbare man, jy was en sal altyd die liefde van my lewe wees. Vir 'n beter man kan ek nooit vra, baie streng, regheid, maar die meeste liefdevolle, volste wat jy daar was, wat jy daar was. As ek my lewe kon oorkry, sou ek jou in elke hoofstuk weer en weer kies. Jy het my baie geleer, baie wysheid, jy was my rots, my hart is seer, leeg en in soveel stukke dat ek nie kan dink nie. Jy is nooit weer sal ek heel nie. Jy het my alles geleer, maar wat vergeet het, is om my te leer om sonder jou te leef. Lewe gaan aan, maar myne staan stil. Ek is verlore tot ziens. Leer maar tot ons weer ontmoet, hou die hemel is deure van my God. Liefde, lief jou vir altyd, altyd.
sê waar alles begin het, die dag my pa siek geword het, vir Graham en Annelie, wat my ma so vanaf huis afgeloop het, my pa uitgebraai het, en dan sonder net in die selde huis gesamen vir alles wat hy vir ons geskenk het. Tweedens, Marcus, jy was net my pa's beste vriend, my pa's boos, maar jy was ook een van sy beste vriende. Dankie daarvoor. Jacques en Brian, dankie dat jy op my pa gekyk het, al die lang kliksloopinnig gegaan het. Dankie aan Annette vir Jan vir die mooi begrafnis wat jy vir ons gegee het, en dankie vir julle hulp, sonder julle was ons so verlore. Weereens Marcus, Andre en Bonnie, my ma, dankie dat jy die ochtendhospitaal gejaag het, toen hulle gebouw het, om te sê my pa was in die 60 uit. As ook dankie aan almal wat gehelp het met die verversins, en dan baie dankie vir almal wat verskil gemaak het in my pa se lewe. Ek mag ook dat die name doen en mag ook in hulle wel uitkom nie, maar ons sê baie dankie. Baie dankie ons baie vir die mooi diens, en dan ma, dankie dat ek ma 37 jaar deel is met pa se lewe. Dankie dat ek ma elke week bygeskot het en lief gehad het. Heel laastens, dankie pa, dat ek pa se lewe gegee vir ons kinders, dat my pa altyd daar was, ons eindig lief gehad het en ons lewensles geleer het, wat ons nooit sal vergeet nie. Dis waar, ons is lief vir pa. Ek weet jy wonder soms hoekom dinge moet gebeur, en ek weet jy het baie vrae en jou hart is baie seer. Ek weet my plek is leeg langs jou, ek sal altyd by jou wees. As jy na my verlang onthou, ek is by jou in die gees. My tyd op aarde is verby, my lewe was afgemeet, en ek weet jy moet agterbly, maar ek sal jou nooit vergeet. Ek is nou in die hemel, en ek wil nergens anders wees nie, want hier is ek gelukkig, hier kry ek nooit meer seer nie. Ek is nou in die hemel, en my hart is daar by jou. Nou is ek die engel wat sy vlekke om jou hou. Ek sien jou trane elke dag, ek wens ek kon dit afdroog. Ek wil nie hê jy moet huil nie, kyk, ek is daar in die reënboog. Hier sal ek altyd wag vir jou, hier in ons hemelhuis. Ek hoop jy volg die regte pad, tot hier by die kruis. My tyd op aarde is verby, my lewe was afgemeet, en ek weet jy moet agterbly, maar ek sal jou nooit vergeet. Ek is nou in die hemel,